Goeiemôre julle, is Jacobus hierso. Voordat ek in die oggend in my werksplek ingaan, sit ek eers 'n bietjie in my kar. 'n Bietjie tyd saam met die Here spandeer, 'n bietjie tyd in die woord spandeer. Gister kom ek op Markus 13 vers 33 tot 37 wat 'n baie touching stukkie is actually. Gaan vir julle gou vir die paar verse lees. Pas op, waak en bid, want julle weet nie wanneer die tyd daar is nie. Dit is soos 'n man wat op reis is, wat sy huis agtergelaat en sy diensknegte volmag gegee het en vir elkeen sy werk en aan die deurwagter bevel gegee het om te waak. Waak dan, want julle weet nie wanneer die eienaar van die huis kom nie. In die aand of middernag of met die haan gekraai of vroeg die môre nie. Dat hy nie miskien skielik kom en julle aan die slaap vind nie. En weet ek en wat ek vir julle sê, sê ek vir almal: waak. Kyk, 'n mens moet elke liewe dag lewe asof die Here nou gaan kom. Ons moet heeltyd opwaak. Ons moet heeltyd waak wees. Daar's nie tyd om te karring nie en speletjies te maak nie. Ons moet elke dag lewe asof die Here nou gaan kom. Ek sal elke oggend, wel nie elke oggend nie, maar as ek so by 'n nice stukkie afkom in die woord wat op my hart lê om met julle te deel, met almal te deel, en dan sal ek dit opsit. Baie dankie en 'n geseënde dag verder vir julle almal wat na die video sit en kyk.